Helen Zille se handafdruk is nou in sement verewig saam met talle ander bekendes soos Brian Abana, Steve Hofmeyr en Brumilda van Rensburg in die tuin van Roem by Foxwood Huis. What an honor and what a Zille is die eerste politikus wat in die tuin van Roem vereer is en 'n roos van haar keuse is ook in die tuin geplant. Oh, bring me terug Met Zille se aankoms is sy verwelkom met die volksliedjie Sarie Marais. daar waar my Sarie woon. Die aktrise Sanda Prinsloo wat die geleentheid gereël het, sê Zille is 'n vrou met integriteit waarvoor sy ongelooflike respek het. Daar woon my Sarie. Om deur haar genooi te wees om 'n roos te plant en my hande in sement te sit, het my vir 'n rukkie laat voel soos 'n ster soos sy is. Het is vir my 'n besondere eer dat sy vandag hier is en dat sy die moeite gedoen het om wel hier te wees, want dit was nie vir haar maklik nie. You practice greatness every day of your life. Oor die moontlikheid dat Rampelle die politiek gaan betree, sê Zille sy glo Rampelle sal ook op die vlak 'n groot aanwins vir die land wees. Wel, Mampila en ek is bevriend vir 30 jaar. Ek het die sommetjies nou net gedoen. Ons het kinders saam grootgemaak. Ons het saam in dieselfde span in die Universiteit van Kaapstad gewerk. En ons is baie na aan mekaar. Zille sê die Papa Meiland roos wat sy geplant het, is 'n simbool van die miljoene mans wat vroue met respek behandel en hulle nie skuldig maak aan verkrachting nie. Gerard Pretorius, eNuus, Johannesburg.